Baie, baie welkom julle almal. Baie welkom. My naam is Renet Whelan en ek sien baie uit om die volgende rukkie so bietjie saam met julle te spandeer. Ek wil net gou seker maak, kan julle almal my hoor? Hoe is die klank? Okay, julle kan my hoor. Wonderlik. Ek wil net ook gou vra, asseblief sal jy jou mikrofoon net mute? Anderster gaan dit groot verstoring veroorsaak met die klank. So ek wil net seker maak, ek sien daar's 'n paar mense wat se mikrofone aan is. Maak net seker, anders gaan al jou klank deurkom en dan gaan ons nie mooi die webinar kan hoor nie. Dis hy. Dis hy. Baie, baie, baie welkom. Nou, net so vinnig so 'n bietjie oor myself. My naam is Renet. Ons woon in Limpopo provinsie in Tzaneen en ek het 12 maande gelede het ek begin met die Legacy Builder program. Weet julle wat, dit het regtig letterlik ons familie se lewens radikaal verander. Hier waar ek nou sit, is ons met vakansie in Parys hier in die Vrystaat al vir 'n paar dae lank. En my Legacy Builder, my digitale bemarkingsgeld, betaal omtrent meeste van hierdie vakansie. Dis my bederf aan my familie. Maar 12 maande terug was ek in soveel finansiële moeilikheid, ek kon nie bekostig om vir my familie te sê, hoorie, ek vat julle eers vir 'n naweek weg, of ek vat julle uit vir ete nie, want my paycheck was te klein altyd gewees. So hierdie is vir my persoonlik absoluut lewensveranderend. Ons is so oor die 600 bemarkers in hierdie groep wat almal ons eie aanlyn besighede begin het. Daar's 6000 mense in Suid-Afrika en hierdie is werklik waar, as jy voor vanaand gebid het vir 'n oplossing, wil ek gou vir jou sê, hierdie is 'n baie groot oplossing vir die kontantvloeiprobleme in julle familie. Hierdie is 'n plan wat werk. Maar voordat ons verder gaan, wil ek ook dit sê wat baie belangrik is ek het 'n totale finansiële deurbraak gekry met hierdie Legacy Builder program, maar die deurbraak is nie die program nie, want daar is nie 'n vinnige ryk word skema nie. Die deurbraak vir finansies is altyd ons hemelse Vader. Hoekom? Hy is ons bron. Hy voorsien vir ons. So ek het gebid en my gebed is beantwoord, maar ek het besef dat Vader vir my iets gaan gee om te doen. Want wanneer ek bid, kan Vader nie net iemand stuur met 'n sak geld en daai ou gaan daai sak geld by die hek aflewer nie. Dis nie so maklik nie. Dit werk nie so nie, want daar's natuurlike wette sodat ek byvoorbeeld dat ons moet eers saai en dan gaan ons maai. Ek moet werk vir 'n geldjie. My probleem was ek het net nie geweet wat om te doen nie en ek het nie geweet, ek het gesien mense maak geld aanlyn, maar ek het nie geweet wat se plan om te volg nie. En ek het gebid en hierdie was 'n antwoord op my gebed. So hierdie is 'n antwoord op jou gebed ook vanaand. Maar voordat ons verder gaan, kom ons begin net gou hierdie aand eerste met gebed. Ons hemelse Vader, ons wil vir U dankie sê vir die voorreg om by mekaar te kom aanlyn. Abba Vader, ek weet elke mens wat vanaand hier teenwoordig is net hier omdat hulle 'n finansiële deurbraak in hulle lewens nodig het. Vader, U weet dat finansies is belangrik, want sonder finansies kan ons nie ons kinders seën nie, ons kan nie dinge moontlik maak vir ons kinders nie, ons kan nie vir hulle 'n nalatenskap bou nie. Vader, ons kan nie eers vir mediese kostes betaal, vir 'n hospitaalplan betaal, of as daar moeilikheid is, kan ons nie probleme oplos as ons nie finansies is nie. En U weet, Vader, ek kom verklaar vanaand, Vader, dat ons U brood nodig het in ons lewens en dat U die bron is van ons finansies. Dis net wat ons moet doen om daai deurbraak te kry, wat ons moet doen om inkomste te genereer. Vader, baie dankie vir die Legacy Builder program. Baie dankie vir aanlyn geleenthede wat wel werk ten spyte van al die bedrog daar buitekant. Vader, ek kom bid vanaand, ek kom vra vanaand dat U vir elkeen van ons wysheid en insig sal gee, dat ons kan onderskei wat U perfekte plan en U wil vir ons lewens is, Vader. Want Jesus het gesê, Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. En dis ons begeerte, Vader, is laat U wil geskied in ons lewens. En ons weet dat wanneer ons bid dat U wil moet geskied, gaan dit oorvloedige lewe wees, want dit is wat U vir ons wil gee. Dis hoekom Jesus gekom het. Ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Amen. Daar is hy julle. Jo, nogmaals welkom. Ons gaan lekker kuier vanaand. Ons het 'n heerlike getuienis of 'n baie mooi getuienis wat ons met julle gaan deel, en dollars vir jou familie is ons tema vanaand. So kom ons kyk gou-gou, gaan hom net so 'n bietjie groter maak. Daar sy. Hoe werk hierdie? Ek gaan so 'n bietjie vir julle verduidelik. As jy werk vir 'n salaris, dan verruil jy basies jou geld vir tyd, want tyd is geld. Ek wil net gou seker maak, kan julle my nog steeds hoor? Kan julle my nog steeds hoor? Sal iemand net gou vir my 'n indikasie gee? Ek sien my rekenaar is nou. Daar sê julle kan my hoor, né? Ja. Okay. Ja, Renet, ek kan jou hoor. Okay. So ek hoor jou baie mooi. Ag, dankie julle. As jy werk vir 'n salaris soos ek nou, net so bietjie, ek het werk vir 'n inkomste, ek het 'n paycheck en my salaris wissel altyd so tussen 15 en 20.000 rand 'n maand. Maar ek weet nie van julle nie, ek kon nie uitkom met dit nie. Dis nie, ek kan nie, elke keer as ons moet tandarts toe gaan of daar's 'n doktersrekening of daar het iets gebeur of die bakkie het nuwe bande nodig, dan is dit 'n krisis want ek kan nie uitkom met daai geld nie. En Frans het 'n kragopwekker besigheid, ons werk baie hard, maar ek werk klaar lank elke dag. Ek stalleer en versorg perde en dan help ek ook vir Frans met sy kragopwekker besigheid. En die probleem met dit is dat jy het net soveel tyd in 'n dag. En nou het ek al klaar 'n salaris. Ek kan nie nog 'n tweede werk ook aanneem nie, want ek is klaar. Ek werk al klaar, betaal dit vir my, ek werk te hard en te lank. So nou is ek vas. En as jy werk vir 16.000 rand 'n maand, dis omtrent die gemiddelde salaris wat die meeste mense kry. As jy vir 8 ure elke dag werk, is dit 168 ure wat jy voorgewerk het. En 168 ure dis nogals baie. Julle, ek wil net gou my skerm Dat julle mense, ons vra net dat julle julle mikrofoons afsit asseblief. Dit veroorsaak ook dat die program bietjie gaan haak. Baie dankie julle, lekker aand. Mense, ek wil voorstel, sit julle kameras ook af, dan sal die bandwydte baie sterker wees. Dankie. Goeienaand almal, dis Jolanda hier. Renet het laat weet sy sukkel net gou met 'n tegniese probleem. Sy is gou besig om dit uit te sort. As ons net so rukkie sal aanhang. Daar sê julle, ag ekskuus, ek is so jammer vir die tegniese probleme. Ek wil net seker maak, kan julle my hoor? Fantasties. OK. Ek wil net gou om verskoning vra julle. Ek is hier, ons is in Parys hier in die Vrystaat en ek het my eie Wi-Fi saamgebring. Maar hier is, die was 'n storm vanmiddag gewees en as gevolg daarvan nou is die Wi-Fi nie wat dit moet wees nie. En ons is so afhanklik van Wi-Fi en ek bied te lekker hierdie webinar aan en ek sien niemand praat meer met my nie. Ek is vreeslik jammer julle, hoor. Baie, baie dankie vir julle geduld. So kom ons gaan net gou-gou aan wat ek eintlik wou sê. Dankie dat julle by my gebly het, hoor. Jou salaris, as jy vir R16 000 'n dag werk en 8 ure per dag, is dit 168 ure wat jy gewerk het. En hier's waar die meeste, almal van ons wat aanlyn bemarking doen, meeste van ons is in hierdie situasie waar ons moet ekstra geld maak vir ons families. Maar as jy per uur betaal word, jy's klaar te moeg, jy werk klaar 8 ure 'n dag en na ure is jy te moeg om nog ekstra werk te gaan doen. So wat doen jy? Nou ons het almal ons eie besighede begin waar ons net 2 ure 'n dag hoef te werk en dit is basies 'n R16 000 'n maand inkomste. As jy een transaksie het. Nou ek gaan dit nou vir julle verduidelik, maar as jy vergelyk, doen gou hierdie vergelyking. As jy 8 ure 'n dag werk, 'n salaris van 16 000, is dit 168 ure wat jy gewerk het. Maar as jy 2 ure 'n dag kan werk, wat jy daai selfde bedrag geld kan maak, het jy 42 ure gewerk, wat baie minder as dit is. Nou, die rede hoekom ons ons eie aanlyn besighede begin het, is want dit is wat ons doen. Ons werk net 2 ure per dag. Maar wanneer jy 'n produk verkoop op jou eie website in jou eie besigheid, het jy R16 000 met een transaksie wat jy kan maak in jou eie besigheid, right? Daar's nie 'n middelman nie, dis nie 'n maatskappy wat jou gaan uitbetaal nie. Jy werk nie meer vir 'n baas nie, jy's jou eie baas, maar ons kry dit reg, party van ons, om met een transaksie R16 000 te maak, wanneer ons natuurlik die $900 program kan verkoop, en ek gaan julle nou verduidelik hoe werk hy. So, die verskil tussen 'n salaristrek en dit is, wat gaan gebeur as jy 4 transaksies het elke maand, waar jy 'n $900 produk kan verkoop, en jy kan R16 000 profijt maak met een transaksie. As jy 4 sulke transaksies het, gaan jy R64 000 kan maak vir daai maand, vir 42 ure se werk, in plaas van 'n 168 ure se werk. Julle, dis amazing. So, kom ons tref gou-gou hierdie vergelyking. Ek werk tans, my salaris in dit wat ek nou doen in perdestallering is omtrent 15 of R16 000 'n maand. Maar nou het ek begin om 4 ure of my 42 ure te werk, 2 ure per dag. En as ek 4 transaksies het, het ek R64 000 gemaak vir daai 2 ure se werk. En as ek 8 transaksies het op my website, het ek R128 000 gemaak vir daai maand. Nou julle, dis wat ons doen. Dis absolutely amazing. So jy begin basies jou eie online besigheid, right? Met jou eie outomatiese stelsel. En die rede hoekom jy net 2 ure per dag hoef te werk, is want jou stelsel gaan vir jou werk 24 ure 'n dag. Want dis wat so wonderlik is van die internet. Hy hardloop die heeltyd. En hierdie is basies 'n done for you digital business. Nou COVID het veroorsaak dat die hele wêreld aanlyn gaan. Mense het begin om die oplossing vir hulle kontantvloei en inkomste probleme te soek aanlyn, want onthou, baie maatskappye het bankrot gespeel. En dit is eintlik 'n wonderlike ding wat met die wêreld gebeur het, want ons toekoms is nou digitaal omdat alles aanlyn gaan. Kyk hoeveel mense gaan nie meer universiteit toe nie, hulle doen aanlyn kursusse, want dit is soveel makliker, is soveel veilig, dis baie goedkoper. En dis hoekom ons ook die oplossing aanlyn gaan soek het. Almal is op hulle fone. Die gemiddelde mens is blykbaar volgens Google 3 tot 4 ure per dag op sy selfoon. En baie van daai tyd is op sosiale platforms soos Facebook, TikTok en Instagram. En dit is wat ons gebruik om geld te maak met 'n done for you digitale besigheid. Dis basies 'n klaar opgestelde besigheid. Jy het niks nodig ekstra wanneer jy hierdie begin doen nie. Jou hele besigheid is klaar vir jou opgestel en jy het geen ondervinding nodig nie. Nou gits julle, hieroor was ek baie dankbaar, want ek is 'n buitekant mens en ek het geen ondervinding wat tegnies al betref nie. So ek het nie geweet, ek het nie 'n idee gehad hoe gaan ek 'n website opstel, hoe gaan ek payment gateways of sales funnels opstel nie. Dis absolutely amazing, maar die wonder hiervan is jy gaan alles leer. So as jy vanaand hierdie webinar kyk en jy dink, "Oh my word, die goed is Grieks vir my. Ek gaan nie dit regkry nie." Jy gaan, want dis letterlik, ons het 16-jariges wat hier op is en 17-jariges en hulle maak al klaar baie geld. So as hulle dit kan regkry en die 72-jariges kan dit regkry, dan gaan jy dit ook kan regkry. So jy het regtig, moenie bekommerd of benoud voel nie, jy het geen ondervinding nodig nie. Dis jou eie aanlyn besigheid met jou eie outomatiese stelsel. Jy kry 'n website, jy kry 'n outomatiese stelsel, jy kry jou sales funnels, jou payment gateways en jy kan dit koppel met jou eie bankrekening. Jy kan kies, jy kan 'n nuwe een gaan oopmaak, jy kan jou persoonlike een gebruik, dit maak nie saak nie. Jy gaan dit uitwerk, dis alles in jou opleiding en elke keer wanneer jy 'n transaksie op jou website gaan hê, dan gaan daai geld in jou eie bankrekening in. Niemand kan jou scam nie, niemand kan bedrog pleeg met jou geld nie. Jy is in beheer van jou finansies. Ek love dit. So jou stelsel, jou outomatiese stelsel gaan vir jou 'n database bou. Jy kry e-mail templates ingesluit. Jou stelsel gaan vir jou nuusbriewe uitstuur vir jou kliënte. Hy gaan vir jou marketing campaigns kan hardloop. Dis absolutely amazing. So hier is die ding. Discover how to earn 100% profit from a done for you digital business. Jy kry 100% profijt. Hierdie is 'n totale aanlyn besigheid met produkte ingesluit wat jy kan bemark, maar elke keer as jy een van daai produkte verkoop, kry jy 100% profijt. Met ander woorde, en dis hoe ek nou uitgekom het by amper R16 000. As jy een produk verkoop wat $900 kos op jou eie website, kry jy 'n 100% profijt op daai $900 produk. Dis joune, jy hou al daai geld vir jouself. So dis absolutely amazing en dis hoekom ek sê jy's in beheer, want jy gaan jouself betaal. Niemand gaan jou betaal, jy gaan jouself betaal en jy gaan in beheer wees van jou finansies. So, hoe maak jy daagliks geld met 'n aanlyn besigheid? Deur net 2 ure 'n dag te werk met jou outomatiese stelsel. En hierdie is 'n vaardigheid wat jy gaan aanleer by Michelle O'Neil deur middel van die Passive Daily Pay Blueprint. Nou, hoor gou-gou hierso, dis hoekom ek nou-nou gesê het jy het geen ondervinding nodig nie. Jy gaan 'n plan volg. En hierdie plan werk vir 56 000 mense reg oor die wêreld alreeds. 6000 in Suid-Afrika en die syfer, ek dink die syfer is al baie hoër as dit. In ons Afrikaanse groepie alleen oor die 600 mense. So die hele plan is daar vir jou. As jy kan stap 1, stap 2, stap 3 instruksies volg, gaan jy hierdie reg kry, want dit is so maklik, dis al wat jy moet doen. So almal van ons se doelwit, en ek seker dit klop baie naby aan julle harte ook, is om dollars te verdien vir jou familie. Want ek weet nie hoe voel julle daaroor nie, maar as my familie swaar kry, dan kry ek in my hart bitter, bitter swaar. Ek kan dit nie verdra as my familie swaar kry nie. Dis vir my baie belangrik dat hulle floreer. Dis belangrik dat hulle geleenthede tot hulle beskikking het en dis belangrik dat hulle kan groei en dat ons nie skuld het nie en dat ons ons rekeninge kan betaal. Wie van julle het al slapelose nagte beleef omdat jy weet jy gaan nie maandeinde daai rekening kan cover nie, hierdie is absolute oplossing vir jou probleem. So ek wil julle gou voorstel aan Retief Kirsten. Retief en sy familie woon in die Kaap en ons het mekaar so geleer ken in die online space en dis wat so lekker is. Jy maak nuwe vriende in die online space. So weet julle wat, hierdie is nie net 'n aanlyn besigheid nie. Jy gaan 'n klomp nuwe vriende ook hier maak. Retief, baie baie welkom. Ja, naand net, baie dankie vir my uitgenooi het. Ag ja, ek is so bly jy's hierso. Ek weet hier's baie paas wat hierso is en wat so graag jou storie wil hoor. Maar dis wat ek sommer eers vir jou wil vra. Vertel asseblief vir ons jou storie. Hoe het jy uitgekom by aanlyn bemarking en wat het alles gebeur? So, dit is al 'n tydjie terug. Ek is nou tans 17 maande besig met hierdie besigheid van my en nog nooit teruggekyk nie. Maar dit het alles begin. Ek het net eendag by my lesenaar gesit, gewerk en my seun speel buite en my ou seun kom terug van my toe met sy rugbybal. Nou, my seun is 'n rugby fanatikus. Soos met hierdie foto, hy los nie daai bal uit nie. Waar die bal is, is hy. En hy het daai dag vir my gekom en vir gesê, "Papa, kyk hier, my bal is stukke." En op daai punt was ek in 'n situasie waar my inkomste is net nie meer genoeg nie. Ek moes daai dag hom in sy oë gekyk en sê, "Sorry, ek kan miskien volgende maand." En daai teleurstelling in sy oë het my geknap, heeltemal gebreek. As 'n ouer, want jy weet, jy is verantwoordelik vir hulle en jy wil net vir hulle die beste gee. En dat is daai deel van my lewe wat my besluit het, ek moet iets doen om hier uit te kom. Maar weet wat jy sê, die Here kyk daar sy kinders. Ek was weer werk toe die volgende dag en ek het teruggekom en ek gaan sit op die bank. En soos baie van ons ouers, net om te relax, sit ons op die bank met ons selfone en ons kyk sosiale media wat aangaan. Net om jou kop van die stres af te kry, want jy weet jy gaan die einde van die maand nie haal nie, hoe gaan jy dit doen? En ek kom toe op hierdie vrou af wat praat van 2 ure werksdag en ek verdien dollars in Suid-Afrika en maak 100% wins. Nou kyk, ons mans in Suid-Afrika, almal ons is super skepties as dit kom met ander goed. Ek self, want ek bestudeer 'n ding deeglik voor ek enige besluit maak vir so iets. Maar ek het niks om te verloor nie. Ek is klaar in 'n situasie gewees waar ek weet ek moet iets doen om hier uit te kom. En ek het 'n webinar soos dit gekyk en ek het weer een gekyk en weer een gekyk en op die ou toe sê ek, maar dit werk. Daar is soveel bewyse dat dit vir Suid-Afrikaners en veral vir ouers ook werk wat in 'n situasie sit en nie weet hoe hulle uit te kom nie en wil nie meer tyd verloor nie. Ek was daar gewees. En eventueel het een ding my teruggehou en dit was, ek het nog nooit eintlik dit met iemand gedeel nie, maar die enigste ding wat my teruggehou het om 'n finale besluit te maak is die trots, want die trots is 'n groot ding vir 'n ouer. Jy is trots daarop wat jy vir jou kan sorg. Jy wil nie nog gaan soek vir geld nie, want jy is die ouer, jy is die sterk figuur. En toe dink ek myself, maar dit gaan my nie keer nie. En ek het ingespring, ek het my blueprint gekoop en ek het stap vir stap gevolg. Renet, ek het in die aande gesit, ek het daai video's gekyk en ek het dit lekker gevolg, want dit was lekker geweest. Dit is nie iets waarmee jy sukkel en moet gaan swat en neerskryf en onthou nie. Dit is al so eenvoudig, dit is maklik. Dit word vir jou stap vir stap gewys. En ek het dit gevolg en ek het my ding gedoen en ek sal nie vergeet nie, ek word die oggend wakker. Ek het gewoonlik my wekker gestaan in die oggend en maar ek hoor 'n ping en dit kyk my foon, dit is nie die regte tyd om op te staan nie. En ek sien maar dit is nie my wekker nie. Ek sien op my PayPal hier so 'n betaling in. Ek sê wat, wat gaan nou aan? Toe sien ek maar dit werk. Dit is die bevestiging, dit werk. Jy moet net commit en doen. En van daar af het dit net gerol. Ek meen, dit is so eenvoudig en dis nie net oor geld nie, ek kry tyd terug, want ek was in daai situasie gewees waar my kinders moes gaan vir sportgeleenthede en ek kon nie daar wees nie, want ek moet tyd insit in my huidige werk om daai ure op te maak om die geld te verdien. Ek het altyd my ma of my pa het vir my foto's gaan neem. Vriende, familie het vir my foto's gestuur en kyk, jou seun se pa het 3 gedruk. Ek was nie daar nie. En my klein seentjie daar in die foto het sy eerste atletiekdag gehad. En ek was daar gewees. Ek kon daar wees. Sjoe, kry nou weer 'n paar hier my keel. Maar het snel afgaan en hy hardloop. Hy het nie gekyk om eerste of tweede of derde te kom nie. Hy het vir my gesoek. Hy het my gesien. Daar is nie geld in die wêreld wat dit kan beskryf nie. Daai gevoel en daai glimlag op sy gesig. Sorry. Dit is amazing. Dit is 'n moeilike een om te sluk. En Ek kom tot agter dit werk. Dit werk los aan, hè. En ek sal nooit weer terugkyk nie. Dis die beste besluit wat ek in my lewe geneem het. Hoorie, ek voel dieselfde, Retief. Weet jy wat? Ek raak, weet, ek wil sommer huil as ek daai storie van jou hoor en toe ek hierdie prentjie sien, weet, ek onthou daai een video wat jy vir ons gemaak het, toe het jy al die storie vertel van die rugbybal wat stukkend was en jou seentjie wat vra vir 'n nuwe rugbybal. En toe het ek al gevoel ek wil 'n traan stort oor dit, want die ding is, ek was ook daai mamma wat op 'n tyd vir 'n kind moes nee sê omdat ek iets nie kon betaal nie. En die kinders is so onskuldig in dit en mens as 'n ouer voel jy soos 'n totale mislukking as jy nie kan voorsien nie. Maar in dieselfde asem, ek dink hier's baie ouers vanaand hier wat luister na ons wat in daai bootjie is van hulle werk miskien 10, 12 ure per dag soos jy en hoe moet jy vir jou kinders alles gee, want jy werk jouself al klaar dood. Jy voel jy stel jou kinders teleur en jy kan nie finansiëel bydra tot al daai uitgawes nie. En daar's so baie mense in vandag se tyd wat presies in daai selfde bootjie is en hulle voel dat daar nie 'n uitweg is nie. So joh, jou storie is so kragtig, Retief. En die ding is, ek het nog steeds 'n 9 tot 5 werk. Ek sal nooit los wat of stop wat ek doen nie, want dit is 'n passie van my. Ek hou van wat ek doen. En wat dit die program so lekker maak, is dit is flexible. Jy het net 2 ure 'n dag nodig. Ek doen 'n uur of voor ek opstaan, dan doen ek gou vinnig 'n videoetjie. Lunchtyd doen ek 'n videoetjie en na ure doen ek nog 'n videoetjie en ek doen my replies, so gaan ek aan. Jy pas dit in deur die dag. En dit vat in totaal maar net 2 ure. Jy gebruik dit soos wat jy wil. En dis lekker vir my. Dit is so flexible. Ek hoef nie gaan soek vir nog 'n werk nie. Jy pas dit in. Dit is verskriklik lekker. Ja. En Retief, hierdie foto van waar jy nou sit met jou twee seentjies en die rugbybal wat in die prentjie is, dis 'n foto wat 'n hele storie vertel. Jy weet, 'n storie van twee seentjies wat regtig pappa se teenwoordigheid nodig het en wat regtig nodig het dat pappa daar is vir hulle, want nou in daai tyd van 'n kind se lewe, seentjie of dogtertjie, het hulle hulle ouers se teenwoordigheid so brood nodig dat jy met hulle speel, dat jy by hulle sit, dat jy daar is vir hulle, hulle vrae beantwoord en jy's daar en jy kan dit doen. En vir my is, ek het nou die dag hierdie gesprek gehad met een van die bemarkers wat praat van om 'n nalatenskap vir jou kinders. Maar vir my, 'n nalatenskap vir my kinders is baie meer as geld, dis memories, nê? Presies. Ek meen, moenie dat daai foto jou flou is nie. Jy weet hoe lank ek gevat om hulle daar te kry. So nee, ons het daar gehol en gespeel en te kere gegaan. Maar ja, dit is absoluut, dit is die beste besluit wat ek in my lewe gemaak het. En die lekker ding is, en ek verstaan nie hoe mens moet besef, jy verdien in dollars vir die res van jou lewe. Dis nie 'n tydelike ding nie. Mens moet dit snap, vir die res van jou lewe. So mense wat wil klaarmaak met werk, mense wat op pensioen wil gaan, dit is 'n aanvulling en dis presies wat hierdie vir my doen. Ek verdien nog steeds salaris, maar hierdie is 'n aanvulling wat dit kan my vir salaris op die einde van die dag vervang. As daar iets met my gebeur, iets met my werk, hoef ek nie te stres nie, want ek het 'n dollar inkomste wat vir my aanhou genereer. Dis die peace of mind wat jy kry vir dit. Ja. En Retief, 'n groot gedeelte van die peace of mind is ook die dat ons nie 'n maandelikse uitgawe het nie, nê? Presies, dis geen risiko nie. Jy betaal eenmalig vir hierdie program. Dit kos jou minder as 'n selfoon en dis al wat jy nodig het, is jou selfoon. Dit is geen maandelikse uitgawes nie. Waar kry jy 'n besigheid deesdae waar geen uitgawes het per maand nie? Dis unheard of. Ja, absoluut. Maar Retief, toe ek begin het, ek weet nie van jou nie, jy het nou daaroor gepraat, maar ek dink hier's baie mense wat nou luister ook. Toe ek begin het, ek onthou toe ek het ook soos jy, het ek ook 'n vrou gesien met wat gepraat het daaroor en ek het haar gebel en met haar daaroor gepraat en die eerste gedagte wat ek gekry het, was ek sien nie kans om video's te maak nie. Dit was by my 'n terrible, terrible vrees wat ek gehad het, want ek's 'n baie privaat mens. Ek wil nie graag, ek's daai ene wat as jy hulle daar braaivleise en partytjies en goeders is, dan gaan ek gewoonlik nie opdaag nie. Ek's altyd by die huis en my keel het toegetrek toe ek dink ek moet video's maak. Maar en ek weet definitief is hier baie mense op die groep wat Gaan ook gaan sê, kyk, my keel trek toe as julle vir my sê ek moet video's maak. Maar praat net bietjie met daai mense en vertel gou vir hulle, hoe beleef jy dit? O nee, kyk, ek was ook soos jy sê, ek was self daar, as daar familiegoeders was of foto's geneem word, as ek maar 'n keer op die foto neem of die video neem, ek was nooit voor die skerm nie. En ek het ook gesien, jy gaan jouself op sosiale media sit, maar my hoekom was groter as enige verskoning. Vir wie gaan jy dit doen? Hoekom gaan jy dit doen? En ek het teruggedink aan my seun se oë, toe ek vir hom moes nee sê. Daar het my besluit so vinnig gedraai. Ek het nie eens twee keer na gedink nie. Ek het my eerste video gemaak. Ek het nie eens iets gerehearse nie. Ek het net my video gemaak oor die gevoel wat ek op daai oomblik gehad het, wat ek gesien het die program werk, daai gevoel wat ek gehad het toe ek sien die betaling kom my foon in. Daai gevoel het ek in my kop gesit toe ek my eerste video gemaak het. En ek het net met my hart uit gepraat. Al my content kom uit my hart uit. Ek rehearse niks nie. Want dit is so lekker en maklik om oor iets te praat wat werk. Daar is geen sideways of 'n storie wat jy moet weer opmaak nie. Nee. Hierdie is feite. Dit is goed wat werk en jy hoef oor niks te lieg nie. Dis wat dit so maklik en lekker maak. En ja, toe op die ou end toe maak ek my video en van daar af het dit net makliker en makliker geraak. Jy raak gewoond aan dit, soos fietsry. Ek meen, as ek 'n video moes neem, was ek gewoonlik, as ek kyk op die skerm, was my kop gewoonlik net so 'n stukkie daar of ek was hier iewers weggesteek, maar nou is ek voor die skerm. Ek worry nie, want ek weet ek verdien 'n inkomste. Niemand, die mense kan maar sê wat hulle wil, hulle betaal nie rekeninge nie. Dis my inkomste, 100% in wins en ek sal elke dag vir die res van my lewe doen. Hands down. Ja. Absoluut, nê? Nee? Dit is soos een van die bemarkers, Adolf, het nou die dag in een van sy video's het hy gesê, as jy 15,5 of 16.000 rand kan verdien met een transaksie moontlik op jou website per dag, dan gaan jy nie worry oor wat ander mense dink of sê nie, want daai is so lewensveranderend. Die een keer as jy so 900 dollar betaling kry, hoe voel jy, nê? Hoe voel jy? Dis amazing. Dis unheard of. Ek meen, meeste mense, ek onthou nog voor ek met digitale bemarking begin het, jy wag aan die einde van die jaar vir daai bonus. Jy hoop jy kry 'n bonus of jy hoop jy kry verhoging wat miskien net bo inflasie gaan wees. Ek hoef nie meer te hoop nie. Ek gaan nou reël my eie bonusse. Meer as een keer 'n maand. So, hoekom dan? Hoekom dan nou nie? Ja, en dis eintlik iets wat 'n mens vir almal wat hier vanaand luister, hoor gou hier julle, daar het Retief nou 'n geweldige belangrike ding gesê. Ons hoop en bid altyd vir daai Desember bonus, of jy dit gaan kry en of jy dit nie gaan kry nie. Want waar's maatskappye nou wat nie so goed doen soos wat hulle altyd doen nie, en een van die eerste goed wat hulle sny is 'n Desember bonus. Baie maatskappye betaal glad nie meer bonusse uit nie, maar jy kan jou eie bonus bewerkstellig. Jy kan dit self doen. Presies. Maklik. En ek meen, jy noem nou Desember. Ek was so vandag daar in die winkels gewees en ek sien hulle stal al klaar die Kersfeesgoedjies uit. Jy weet, vorige jare het jy, as jy dit sien, nou begin nou klaar stres. Waar gaan jy geld kry vir geskenke? Wie moet jy 'n kleiner geskenkie verkoop? Die teleurstelling is klaar met dit. Ek hoef nie meer daar te worry. Toe ek daai goed sien, dink ek nooit weer nie. Ek stres nie meer nie. Ek kan ingaan en gaan koop. Ek hoef nie te sakrekenaar winkel toe gaan nie. Ek kan spandeer wat ek wil. Oh ja. Ja, nee, ek stem saam. Dit is amazing. Dis amazing. Ja, Retief, dit is nou regtig om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Laaste Ek wil gou vir jou guns vra, al die mense wat hier is vanaand en wat hierdie kyk. Watse raad sou jy vir hulle gee as jy nou vir hulle 'n laaste stukkie raad kan gee? Watse raad sal jy vir hulle gee? Ek weet ek het dit genoem en dit is maar my hoofpunt wat ek elke dag vir my sê as ek oor enigiets twyfel, is hoekom. Jou hoekom is groter as jou verskonings. Hou verskonings vir jouself, maak dit gaan beter raak. Niemand gaan net uit die bloutheid toe na hier toe kom en sê hier is vir jou sak geld nie. Jy is verantwoordelik vir jou eie lewe en vir die mense om jou. Dis jou keuse om 'n verandering te maak. En hoe maak jy die keuse? Jy sê vir jouself, hoekom? Hoekom wil jy uit hierdie situasie uitkom, en dan gaan jy jou antwoord kry. Absoluut. Absoluut. Jo, Retief, baie baie dankie vir so 'n uiters motiverende paar woorde wat jy met ons gedeel het. En dankie vir die verskil wat jy maak in die Legacy Builder program, want vir my Dankie net. vir my maak jy verskil al van dag 1 af, want ek het jou raak gesien toe ek 'n beginner was. Toe het ek jou raak gesien en soos ek altyd sê, toe het ek jou gaan volg. En as ek baie keer gewonder het van wat moet ek nou doen, het ek net na jou video's gaan kyk en dan was dit vir my 'n bietjie 'n rigtingaanwyser gewees. So ek wil net vir jou sê, dankie vir die verskil wat jy maak in die digitale bemarkingswêreld en dat jy so bankvas staan en dat jy so inspireer. Dankie vir dit. Baie dankie, en ek meen dit is nie ek nie, dit is ons almal, we feed off each other. Ek meen, daar's niemand beter as iemand anders nie. Ons almal is een groot familie. So as jy enigiets sukkel of jy soek 'n bietjie motivering, gaan kyk na almal anderste. Dit is wat lekker is van dit en ek bly ek kon help. Ek het nie eens geweet dit gaan so in die agtergrond hier. Maar baie dankie. Ek waardeer dit. Dankie, Retief, baie dankie. En dan ook, dis so lekker, die ander voorbeeld wat jy vir my stel is, daar's baie ouers daar buitekant wat hierdie foto van jou is so kragtig. Soos ek sê, dit vertel 'n storie, maar daar's baie pappas en mammas daar buitekant wat regtig nie altyd genoeg tyd maak om saam met hulle kinders te spandeer nie. En dis die ander inspirasie wat jy ook is daai pa wat tyd maak vir sy kinders, en dankie vir daai inspirasie ook. Dis huge. Dis wat ons moet doen. Dis 'n plesier. Ek is bly ek kon help. Dankie, Retief. Oh wow. Maar, Okay, kom ons gesels nog so 'n bietjie oor die Legacy Builder program wat Retief nou van verduidelik het. Hoe het Retief daarby uitgekom? Hoe het ons daarby uitgekom? Hoe maak jy daagliks geld met 'n aanlyn besigheid? Soos ek vroeër gesê het, hierdie is 'n plan wat jy volg. Dis 'n stap vir stap blueprint wat jy gaan volg sonder kennis, sonder ervaring. Jy gaan leer hoe om $900 of 600 of 300 of $100 te maak met een transaksie in een dag. Dis amazing. So ons noem dit daily pay. Dis soos Retief gesê het, jy kan jou eie Desember bonus vir jou opbou. En ons is nou by die 9de Oktober. Ek kan nie glo hoe vinnig hierdie jaar verbygegaan het nie. Hierdie maand is ook al amper, as ons ons oë uitvee, is ons op die 15de Oktober. Maar jy kan voor Desember al vir jou 'n baie lekker bonus bewerkstellig met hierdie Legacy Builder program. So wat kry jy als ingesluit in jou program? Eerstens kry jy 'n interaktiewe e-learning program wat jy in jou eie tyd kan doen, waar jy e-learning lesse gaan leer wat vir jou stap vir stap gaan verduidelik hoe om jou besigheid te bou, op te stel, te groei. Jy gaan 'n webwerf kry wat klaar vir jou gedoen is. Al wat jy moet doen is om hom te aktiveer. Dis net letterlik soos plug in and play. Dan gaan jy 'n outomatiese stelsel kry wat gebaseer is op System.io. Nou System.io is gratis, maar Michelle hulle wat die program gevorm het, het dit klaar vir jou opgestel. So jy het nie nodig om ekstra programmering te doen nie. Dan kry jy ook lewenslank ondersteuning in die Legacy Builder gemeenskap wat 56 000 mense reg oor die wêreld is. Julle, dis so amazing. Jy kan elke dag daarop gaan. Jy kan gaan vra vra. Jy sien elke dag hoe mense reg oor die wêreld geld maak met die Legacy Builder program. So dit is alles ingesluit in jou besigheid. Wanneer jy hierdie done for you digitale besigheid verkoop. En dis wat ons bemark. Ons bemark, dis jou produk wat jy gaan bemark as jy begin met die Legacy Builder. Dis wat Retief bemark en wat ons almal doen. Ons bemark hierdie done for you digital business. Wat kan jy doen met hierdie besigheid? Wat gaan jou kliënte kan doen? Eerstens gaan hulle 'n klomp vaardighede aanleer, nie net een nie. Tweedens gaan hulle ander besigheid ook kan promoveer met hierdie done for you digital business. Die derde ding, jy gaan ook leer hoe om nuwe besigheid te skep. In die $900 Legacy Builder program is daar 200 digital ideas, 200 idees van nuwe produkte wat jy kan skep, wat jy ook verder kan bemark. So the sky is the limit. Hierdie is eintlik veronderstel om vir jou net die begin te wees van jou eie personal brand wat jy kan opbou vir jouself in jou eie besigheid in die aanlyn wêreld. So jy gaan nuwe besigheid ook kan skep vanuit hierdie besigheid uit as jy wil, en dan die vierde ding, jy gaan hierdie programme kan herverkoop. Nou dis wat die meeste van ons doen. Ons herverkoop hierdie programme. Hoekom? Weet julle wat? Dis baie geskool op daai gesegde van "If you give a man a fish, you feed him for a day, but if you teach him how to fish, you feed him for a lifetime." En dis wat so amazing is. Soos ek het 12 maande gelede die Legacy Builder program vir myself aangekoop en my eie done for you digital besigheid opgestel en ek maak nou al vir 12 maande elke maand baie lekker geld met die program. Hoekom herverkoop ek hom? Want dit verander mense se lewens. Hoekom het dit my lewe verander? Ek het nie die vaardigheid gehad nie. Ek het nie 'n idee gehad hoe gaan ek vir my 'n tweede of 'n derde of 'n vierde paycheck aanlyn bewerkstellig nie. En ek het alles geleer binne in hierdie Legacy Builder program. Dit het vir my 'n hele nuwe wêreld oopgemaak met nuwe vaardighede. Ek weet nou om 'n website te aktiveer. Ek weet nou ek weet wat sales funnels is, payment gateways is. Ek weet om digitale bemarking te doen. Ek weet nou wat werk nie, want ek toets dit nou al vir 12 maande lank en ek maak elke liewe maand, net soos Retief en die ander bemarkers, maak ek elke liewe maand ekstra geld vir my familie met my besigheid. Nou, soos ek vroeër gesê het, jy kry 100% met affiliate marketing kry jy 30% gewoonlik of 40% kommissie, maar met die Legacy Builder program kry jy master resale rights, wat jy kry 100% op die programme wat jy verkoop, elke keer. So as ek vandag 'n $300 program verkoop het, is daai $300 in my bankrekening, dis my, en ek vat 'n 100% profijt. Nou kom ons gesels gou-gou oor die verskillende programme. Daar's 4 verskillende programme. Die groot ene, die Legacy Builder program, is $900. Alles onder hom is gratis ingesluit. So die program wat jy koop, alles onder dit is mahala, soos ons in Suid-Afrika sê. So as jy die $900 koop, het jy al 4 ingesluit. As jy die $600 Digital Mastery regs bo koop vir jouself, gaan jy die $300 en die $100 gratis bykry. As jy die $300 Passive Daily Play Blueprint vir jouself koop, gaan jy die $100 Launchpad gratis bykry. So dit wat jy koop, alles onder dit is gratis ingesluit vir jou om te herverkoop en jy gaan 'n 100% kommissie op dit kry. Julle, dit word jou inkomstestroom. Dit is jou blueprint wat jy gaan gebruik om inkomste te genereer. En as jy die $900 program het soos Retief, dis waarop hy begin het. As jy 4 $900 programme verkoop het vir die maand, het jy $3,600 profijt gemaak. Julle, vir my is dit verskriklik baie geld. Dis R64,000 se profijt wat jy dan maak in 2 ure elke dag. En dis nou daai vergelyking wat ek vroeër getref het van ons werk 8 ure 'n dag vir R16,000. Hier gaan jy 2 ure 'n dag werk en hierdie is die moontlike inkomste wat jy kan hê. En dit is wat ons doen. Met die $600 program, dis die Digital Mastery ene, as jy 4 kliënte het, het jy $2,400 profijt. Nou dis R40,000 se profijt in 2 ure elke dag. So jy hoef nie noodwendig te begin met die groot $900 nie. Jy kan byvoorbeeld begin met die $600 Digital Mastery ook. Onthou dat jy, wat kan jy verkoop? Net wat jy op jou website het. So wat ook al jy vir jouself, wat jy mee begin het, wat jy vir jouself gekoop het, dit is al wat jy gaan kan verkoop op jou website, want dit word jou inkomstestroom. So as jy die $300 program het, gaan jy die $300 en die $100 basies kan verkoop. En as jy 4 $300 programme verkoop het, julle, is dit $1,200 profijt. Dis baie geld, dis R20,000 se profijt wat jy gemaak het vir 2 ure elke dag se werk. As jy die $100 Launchpad gevat het, het jy $400 gemaak vir die maand op 4 kliënte en dit gaan vir jou R7,000 se profijt gee in 2 ure elke dag. Nou, R7,000 is ook 'n klomp geld wat jy nie gehad het moontlik nie. Dit kan skoolfonds betaal, dit kan kosrekeninge betaal. Jy het geen maandelikse fooi nie. Jy het geen maandelikse uitgawe nie. Jy het net inkomstestrome en jou 4 inkomstestrome is die $900, die $600, die $300 of die $100. Jy gebruik elke maand hierdie program gratis. En soos Retief gesê het, lewenslank. Jy gaan vir die res van jou lewe kan dollars verdien aanlyn, want jy gaan net een keer jou besigheid opstel en daarna is dit joune lewenslank. Sê vir my, hoe begin jy gou-gou? Ek wil net gou kyk, hier is iemand wat se mikrofoon aan is. Hoe begin jy met jou program? Eerste stap, jy gaan jou program koop. Die een wat jy graag in belang stel en wat jy wil gebruik vir inkomste. So dit is stap 1, is om jou program te koop. Stap 2, dan gaan jy registreer met $39, net een keer. Dit is 'n administrasiefooi en dit is jou registrasie op die Digital Growth Community. Die derde stap, jy gaan vir jou domein koop op GoDaddy, dis goedkoop. Dit werk so tussen $15 en $38 uit. Wat is jou domein? Dit is om jou website te host, sodat jy jou eie website up and running kan hê. So dit is jou opstelkostes. Nou in my geval, Retief ook, ons het begin met die $900. So ons het die program gekoop vir $900, die $39 registrasiefooi betaal, die 38 domeinkoste, maar onthou, met jou eerste sale, omdat jy 100% profijt maak, gaan jy, as jy jou eerste $900 sale het, gaan jy jou geld terugmaak. Terug in jou sak, en dis presies wat met my gebeur het. Ek het in my eerste maand, nadat ek my program gekoop het, het ek my geld teruggemaak. So, wat is die risiko? Jy het jou geld teruggemaak. Van nou af is dit 100% wins. En as jy 'n $900 sale het, dis amper R16.000 die dollar verskil elke dag, dis amper R16.000. As jy twee $900 sales het, is dit R32.000. As jy 4 het, is dit R64.000. So, die oomblik wat jy op jou Kajabi, as jy geregistreer het, is jy op jou Kajabi waar jy jou lesse begin en jy's op skool en jy kan dadelik begin geld verdien. Die oomblik wat jy jou website geaktiveer het. Wat benodig ek om 'n legacy te bou vir my familie? Nou hier is die vraag wat ek gou vir julle wil vra vanaand. Wat is jou droominkomste wat jy voel jy nodig het om jou familie te ondersteun op 'n maandelikse basis? Nou, dit hang af, as jy op die $900 program gaan begin en jy, soos ek gesê het, as jy een kliënt per week het, 4 per maand, gaan jy kyk na ongeveer 64.000 profijt. Daarmee kan jy nogals baie doen vir jou familie. As jy die $600 Digital Mastery program het om mee te begin, as jy een kliënt 'n week het, is dit $2,400, is 43.000 per maand ekstra vir jou familie. As jy die $300 Blueprint program het, is dit, as dit een kliënt per week, is dit $1,200, dis 21.000 amper in profijt vir jou familie. En as jy die $100 Launchpad mee begin, as jy een kliënt 'n week het, is dit R7.000 se profijt vir jou. Nou, baie mense gaan sê, ek het nie die geld hiervoor nie. En ek wil gou-gou, as jy vanaand een van daai mense is wat sê, ek het nie die geld hiervoor nie, ek wil jou gou motiveer. Ek sal nooit vergeet, toe ek 12 maande gelede hierdie sien, en ek sien dat daar ander mense is wat geld maak hiermee, en ek het gebid, en ek het hierdie kalmte oor my gekry van, hierdie is wat ek moet doen, hierdie is die oplossing vir my gebed, dis die oplossing vir my probleem. Maar my volgende probleem, my obstacle was, ek het gesien die Legacy Builder program gaan werk, ek het geglo in dit, omdat ek al die sosiale bewyse gesien het, maar ek het nie die geld gehad om te begin nie. En ek het gesit en wonder, weet, hoe gaan ek hierdie reg kry? Maar ek het geweet, as ek nie iets doen nie, gaan ek 10 teen 1 vir die volgende 5 of 10 jaar, gaan ek bly op 'n paycheck van 15 of 16.000 rand 'n maand, en ek gaan net mooi bly waar ek is. Niks gaan verander nie. En ek kon nie dit bekostig vir my familie, dat iets nie verander nie, want ek was so moeg en moedeloos daarvoor, om nie daai extras te kan hê nie. So, wat vir my belangrik was, is ek wou die verandering sien. En soos Retief sê, my hoekom, die rede hoekom ek hierdie wou doen, was baie groot. Dit was vir my kinders. So, ek het 'n stap in geloof geneem en ek het 'n geldjie gaan leen om my program te begin. Nou hiermee sê ek nie, jy moet 'n geldjie gaan leen nie, maar ek wil net gou vir jou die vraag vra. As jy niks doen nie, wat gaan gebeur? Niks gaan verander nie. En dit was my oortuiging. Was ek bang? Verskriklik. Was ek senuweeagtig? Ja. Ek en Fransja bid saam. En Fransja, my man, is my accountability partner, en op daai stadium, toe ek vir hom sê, ek wil $900 gaan leen om hierdie te begin, toe sê hy vir my, jy maak my benoud. Want wat presies is dit wat jy gaan koop? En op daai stadium, toe verstaan ek ook nie mooi hoe hierdie werk nie. Toe sê ek, luister, al wat ek weet net, dis 'n aanlyn besigheid. Toe sê hy, wat se waarborg het jy dat jy gaan suksesvol wees? Toe sê ek, wel, ek het gesien ander mense maak geld hiermee en ek het geloof en ek gaan net bid dat Abba Vader my sal bless. En hy was 'n bietjie senuweeagtig hieroor gewees en ek het vir hom gevra, gee my hierdie kans en seën my. En met dit het ek vir my 'n lening gaan maak by FNB, baie benoud. Ek het die lening gekry, 3 dae later gehoor, ek het die lening gekry en ek het my $900 program gekoop, maar weet julle wat, daai vrees wat ek gehad het vir 'n mislukking, want ek het geweldige vrees vir 'n mislukking, daai vrees het my gedryf om al my training te doen, op te daag elke dag, dit te doen tot die beste van my vermoë, en ek het die voorreg gehad om in die eerste maand my geld terug te maak. In die eerste maand, ek het my lening gaan terugbetaal, En van daar af vorentoe, toe gaan ek na Fransland toe, sê ek, "Right, ek het geld gemaak. Ek het die lening terugbetaal." Toe sê hy, "Oké, ek voel nou minder senuweeagtig, maar ek het vir jou gesê, jy het of vir ons groot moeilikheid gekoop of 'n finansiële deurbraak. Dis nog nie vir my 'n finansiële deurbraak nie." So, toe sê ek, nee, wag. Ek gaan nou begin bemarking doen. En julle, ek het ingespring en ek het daai bemarking gedoen. Maand 2, maand 3, maand 4 het ek 'n geldjie gemaak. Ek het nie in my eerste 4 maande ontplof soos baie ander bemarkers nie, maar ek het elke maand geld gemaak. Daar's nie 'n maand wat ek nie geld gemaak het nie. So, as jy vanaand hierna kyk en dink, "Oh my word, moet ek nie? Moet ek nie?" Hoor gou hier, wat gaan verander as jy niks gaan doen nie? What's gonna change? Want ons gaan vashak by daai selfe paycheck. So, ek wil jou motiveer en vir jou sê, ons is 600 en ek dink ons is 630 bemarkers omtrent nou al op ons WhatsApp groep. Ons het 'n Afrikaanse community nou net begin. Ons begin Woensdag hierdie komende week, begin ons met 'n Afrikaanse 90 days wat ons Michelle se 90 days gaan vertaal in Afrikaans, waar Michelle vir jou leer hoe om $10,000 te maak in of in $30,000 te maak in 90 dae. Nou as ons dit kan doen, dan kan jy dit ook doen. En dis op pad om in Afrikaans te kom. So ek wil jou motiveer vanaand. Ek weet jy is dalk bang, ek weet jy is dalk skepties, maar doen dit saam met ons. Kom join ons. Ons het elke maandag aand 7 uur het ons opleiding. Ons gaan jou help en jou bemarker, ek wil vir jou vra vanaand, gaan boek 'n video call met jou bemarker vir jou eie unieke inkomsteplan. Jy het nou gesien, daar's die $900 program, daar's die 600, daar's die 300 en daar's die 100. Jy kan met enige een van hulle begin. Kom ek gaan net gou-gou terugsien toe. Jy kan met enige een van daai programme begin. Net gou-gou terug gaan sien toe. Jy kan met enige een van daai 4 programme kan jy begin, want jy kan altyd upgrade. So as jy vanaand, ek het 'n leap of faith gevat en ek het ingespring met die $900 program, want ek wou 'n groot klomp geld vinnig maak. Ons het baie skuld gehad wat ek wou delg. En so, jy hoef nie met die $900 program te begin nie. Jy kan met die heel kleinste een begin, die $100 as jy wil. Jy kan met die $300 begin as jy wil, as jy veiliger voel, want jy kan altyd later upgrade. En om te upgrade, gaan jy die verskil betaal. So as jy byvoorbeeld gaan van die $300 wil upgrade na die 600 of na die $900 toe, gaan jy net die verskil inbetaal. Ja, jy gaan weer 'n registrasiefooi betaal, maar dis so die moeite werd. Jy gaan jou profijt gebruik om dit te doen. Maar jy gaan byvoorbeeld van die 300 kan upgrade na die $900 toe en jy gaan net 600 inbetaal. En jou bemarker gaan jou help om dit te doen. So, jy kan begin net waar jy wil, maar dis beter om te begin met iets as om niks te doen nie, sodat jy daai ekstra inkomste aanlyn kan begin doen. En daar's jou verskillende inkomstes, want dis jou inkomste stroom. So nou gaan jy net gaan kyk, wat het jy basies nodig en waarvoor sien jy kans? En dan wil ek vir jou vra, môre is Vrydag. Kontak asseblief môre jou bemarker. Vroegoggend al en vra vir jou bemarker dat jy 'n video call boek met jou bemarker. 'n Video call of 'n Wi-Fi call en vra daai laaste vraag wat jy dalk nog bekommerd oor, benoud is, wat jou dalk nog pla. Die amazing ding is, jou bemarker gaan jou hand vat en die pad saam met jou stap. Jy gaan nie alleen wees nie. So, jou bemarker gaan jou help as jy vashak, jou vrae antwoord en jy het elke maandag aan 7 uur saam met ons opleiding. Jy word deel van ons groep en jy's deel van die 56,000 mense wêreldwyd wat hierdie ook doen. So ek wil amper vir jou sê, jy kan nie misluk nie. Want die plan wat jy gaan volg, die blueprint plan wat Michelle vir ons gegee het om te volg, is dieselfde plan wat sy gevolg het om 'n miljonair te word. Dis ook dieselfde plan wat ons gebruik, wat Retief gebruik, wat ek gebruik, wat almal hier op die groep gebruik om dollars te maak aanlyn. Nou, jy hoef nie te worry nie. Hierdie plan werk. So ek wil vanaand vir jou sê, as ons kan geld maak met hom, kan jy ook. Want die plan werk. Jy hoef nie 'n nuwe plan te gaan uitwerk nie. Jy moet net kan stappe volg. En as jy daai stappe kan volg, stap 1, stap 2, stap 3, jy gaan byvoorbeeld presies leer wat jy moet doen in daai 2 ure elke dag. Dis letterlik 5 stappe wat jy gaan volg in 2 ure elke dag. En jy gaan in jou e-learning presies leer by Michelle hoe om dit te doen. En as jy daai 5 stappe gaan volg, you're gonna make money. Want as ons kan, kan jy ook van die plan werk. So, vir die van julle wat nog nie ingeskryf het nie, Boek daai Wi-Fi of video call môreoggend met jou bemarker en sit of gesels met hulle en beplan jou nuwe besigheid. Want dis die 9de Oktober, dis binnekort Desember, jy kan al voor Desember kan jy al ekstra geld begin verdien aanlyn. Imagine hoe gaan jou Kersfees lyk as jy kan sit met 'n ekstra 10, 20, 30, 40,000 rand voor Kersfees en jy kan. Dit gaan 'n heeltemal 'n ander Kersfees wees vir jou familie. So ek wil amper vir julle uitdaag en vir julle sê, skep vir julleself 'n nuwe Kersfees hierdie jaar, 'n anderster Desember tyd saam met julle gesinne. Maak dit die moeite werd en seën hulle oor daai feestydperk wanneer ons 'n bietjie rus en die laaste stukkie van die jaar saam met ons gesinne geniet om voor te berei vir die nuwe jaar. En dan die volgende ding, jy gaan dan in 2026 in met nuwe moed, met 'n hele nuwe plan en jy gaan jou familie se finansies na 'n volgende level toe kan vat in 2026. My doelwit is, ek wil graag hê ons as 'n familie moet skuldvry wees. Geen skuld nie. En ek is besig om dit reg te kry, julle, want waar ek nou is, kan ek baie keer 10 000, 20 000, 30 000 rand vat en net skuld betaal met dit. Dis amazing. Dis die lekkerste gevoel om dit te kan doen. So met dit wil ek vir julle baie baie dankie sê. Dankie dat julle tyd spandeer het saam met ons vanaand in hierdie Legacy Builder program. Ek hoop dat ek julle binnekort in die online space gaan sien, in ons klaskamers, op die digital growth community en op TikTok en WhatsApp en Instagram. Dit gaan 'n absolute voorreg wees. En onthou net gou-gou, as ons dit kan doen, dan kan jy dit ook doen. En die oomblik wat jy ons hemelse Vader se hand vat en die pad saam met hom stap en bid dat hy vir jou voorsien, hy gaan, want hy laat ons nooit in die steek nie. Hierdie is net 'n voertuig wat hy gebruik, maar hy is die ene wat vir ons daai deurbraak gee aan die einde van die dag en jy kan dit ook kan regkry. Baie baie dankie, julle. Dankie vir julle tyd. Boek daai video call, boek daai Wi-Fi saam met jou bemarker en mag julle baie lekker slaap vanaand. Hoop ek sien julle gou weer.